Folks, we're here at Mullerton. It's the Mullerton Rugby Day. A lot of teams have come out here today to come and support Franschhoek. With me is the captain of Franschhoek now, Jeffrey Whitelane. Jeffrey, lekker rugby dag vir julle. Natuurlijk ongelukkige omstandighede, maar julle lyk my julle het nou 'n bietjie gees. Ja, maar dit is 'n kort kennisgewing gewees. Gestaan die boodskap gekry dat ons vandag game net in. Van die man het gekom en ander manne is 'n bietjie te laat die kleids aangehad. Wat die man wat gekom het die game time nodig gehad en was al baie lekker dag gewees. Wanneer jy sê jy het game time nodig gehad, ek veronderstel jy het nodig gehad ook om as 'n span saam te kom, ja. Meer as net om rugby te speel. Ja, baie die dag was eintlik vir ons ja, uit te kom saam met 'n span. En as 'n span die dag te geniet, sou word gaan dit. Weet julle wie gewen het? Rugby het gewen. Maak dit saak. Nee, ja, maak dit saak. Jeffrey, baie dankie. Ons gaan net maar 'n paar pryse oorgee.